So vandag is een van daardie seldsame dae in 'n mens se lewe wat jou hart net oorloop van vreugde. Ria vertel graag die storie toe hulle op die eerstejaarskamp was, toe sê die dominee daar voor hulle gaan, party van julle wat nog hier sit, gaan nog julle lewensmaat ontmoet, en sy dog toe, ja, right. And the way you look tonight. En toe, Aaron daag jou op die prentjie. Die man wat nie net ons dogter liefhet nie, maar haar verstaan. Die man wat haar sien presies soos hy is. Snaaks, vol energie, kompeterend en op die beste manier het jy haar lief. Wrinkles your nose. Soos jy vir ons gesê het, sy is 'n mens, die mens met die mooiste hart wat jy nog ooit gesien het en leer ken het. Lovely. Seun, ons glo dat die Here jou alles gegee het wat jy nodig het, fisies, geestelik en emosioneel, om 'n goeie, goddelike man vir jou vrou te wees. Bernice, ek en Adriana wil vir jou sê, ons kan sien hoe die Here jou fenomenaal voorberei het om hierdie avontuur saam met hom te stap. Ons sien uit hoe julle twee saam 'n klomp doele gaan gooi en 'n klomp bergpieke gaan saam stap. Dis 'n voorreg om hier te kan wees vandag. Late night angel. My liefste Aaron, jy het so onverwags met jou crocs, gitaar en glimlag jou pad in my hart gemaak. Ek dink ons familie en vriende kan saamstem dat ek nie noodwendig maklik en vinnig besluite maak nie. Maar as dit by jou kom, Aaron, is ek so seker. She's the song that I wanna sing, the book that I wanna read. When the day gets long and my strength is gone, she comes running back to me. She's the hand that I wanna Met die genade van die Here, sy krag en sy hulp, beloof ek dat ek sal streef om die volgende te doen. Om die Here as eerste en hoogste autoriteit in ons verhouding te hou. Om die Here saam met jou te dien, saam na hom te soek. Jou beste vriend te wees en ons vriendskap met intentionaliteit aan te pak. Jou te lei as man van ons huis. Jou altyd lief te hê en lojaal te bly, gesondheid en in siekte, in moeilik en in maklike tye. and all my foolish plans. Ek beloof om saam met jou lewe te doen en dit voluit te doen. Ek beloof om tot die beste van my menslike vermoë jou te dien soos Jesus ons gedien het. Jou belangstelle bo myne te plaas en jou lief te hê met 'n onselfsugtige liefde. The book that I wanna read. Ek beloof om saam met jou te droom. Ek beloof om altyd oop te wees vir ons volgende avontuur en dit met entoesiasme en so klein bietjie versigtigheid aan te pak. She's a melody flowing soft and sweet. She's a song that I wanna sing. Bernice, ek kan vir jou sê, in Spreuke 31 praat dit van 'n goeie vrou is meer werd as edelstene. En ek kan namens Aaron sê, ek weet jy is een van sy grootste skatte wat hy al ooit gehad het. Aaron se naam beteken ligdraer. En dit is my so mooi om te sien hoe Bernice nie een oomblik Aaron se uitbundige, averegse en vreeslose lig probeer uitblaas nie. Nee, saam brand hulle lig baie sterk. She's the hand that I wanna hold. The story that Ek beloof om elke dag te kies om jou lief te hê, soos wat Christus gekies het om ons lief te hê. song that I wanna sing. Jou te ondersteun in jou drome, beroep, seer en swaar kry. Maar ook saam met jou te vier oor jou drome, beroep, geluk en jou vreugde. She saam met jou te droom oor alles wat lewe vir ons kan inhou. Jou uit jou gemakarea uit te lei om die vreugdes en avonture van ons lewe te ontdek met balans. 'n Huis van lig te bou saam met jou vir mekaar, ons kinders en ons naastes. Ek sien so uit om lewe saam met jou te doen as my man en my beste vriend. Dan sal ons staan, ek kyk jou in die oë, beloof saam. Vandag sal ons staan met ons hande bo, beloof saam. Aan julle twee saam, mag ons, as ons by julle huis kom kuier, ons julle kry waar julle kaalvoet sokkie op die gras. Sprokies maak. Al die geld weg. Ja. Mag die klanke van Aaron se kitaar die huis vul en sy stem mens innooi en laat welkom voel. Vandag sal ons staan met ons hande bo, saam. Nog 'n liefde, warm son, nou getroud, niks vermoor. Een huis bou, dit wag vir ons, kom ons gaan, sonder trots. My vrou vir liefde, liefde soos geen lewe.